Hallo julle. So die eerste prys vir meeste van ons sal wees om minder spanning te hê en 'n goeie immuniteitstelsel. Ek het vandag vir jou die antwoord. So daar is 'n studie gedoen in 2004 waar hulle twee groepe mense gehad het, waar mense na musiek geluister het en hulle kortisol vlakke gedaal het, wat daai spanningsvlakke is. Dis al klaar 'n baie goeie teken. En die ander groep het ook musiek geluister, maar hulle het saam gesing. En toe hulle dit gedoen het, toe het hulle immunoglobulien A vlakke gestyg. En hierdie is daardie immuniteit in jou lugweg en in jou spysverteringsstelsel. Ons het dit nodig met hierdie winter wat so vir ons loer, nê? En weet jy wat? So wat ek vir jou wil sê is, daar's soveel in die woord wat sê dat ons na die Vader toe kom met lofsange en met danksegging. En daar's psalms wat sê, besing sy lof, juig oor die God wat ons dien en al sy magtige dade. In Psalm 105, ag, gaan kyk net in die psalms, jy sal soveel kry oor lofsange vir die Here. En dan dink ek aan hierdie lekker liedjie wat sê, kom alle volke, klap met die hande, sing 'n loflied vir die Heer, die Allerhoogste. Ek gaan sommer daar stop en dan sê ek vir jou, watter liedjie gaan jy sing? Ek hoor graag. En so gaan ons almal sing, baie gesonder wees met minder spanning. Tot volgende keer.